Hallo almal, ek is Lobie de Ridder, ek is van Bloemfontein en ek is tans 'n derde jaar mediese student aan die Universiteit van die Vrystaat. Sari se voorblaai het altyd spesifieke karaktereienskappe wat dit uitbeeld. Dit is altyd 'n sterk, individualistiese en vroulike dame wat op die voorblad is en ek glo ek kan ook daai karaktertrekke uitbeeld. My gunsteling voorbeeld van alle tye is Christie wat die rol van Karin in Seemde Laan vertolk het. Sy was 2 September 2010 op die voorblad. Mais verão, dias quentes, cantar, namorar, ek wens ek so geëerd vir hom geassosieer te word met een van die mees stylvolle en klassieke ikoniese tydskrifte in ons land. Dit sal regtig vir my 'n baie groot eer wees.